Hallo, my naam is Dani Matthee en baie welkom by my kanaal. Aan al my subscribers, welkom, dankie dat julle gesubscribe het. En as jy nog nie gesubscribe het nie, oorweeg dit gerus om dit te doen en so die evangelie uit te dra. Vandag gesels ek oor die vraag, wat moet ek doen om seker te wees dat ek hemel toe gaan? Nou ja, miskien denk jy, dit is een bietjie van een snaakse vraag, want alle mense wil toch hemel toe gaan. Ek denk, as een mens die vraag vraag, vir al die mense op hierdie aarde, en jy sê vir hulle, selfs die ouwens wat sê, maar ek glo nie in God nie, ek weet nie of daar een hemel en een hel is nie, as jy vir hulle sê, kom ons, ons praat hypothetisch gesproken, en sê, daar is een hemel en daar is een hel, waarin wil jy graag gaan? Wil jy hemel toe gaan of wil jy hel toe gaan? Ek denk, dat sal 99,9% van al die mense op die aarde sê, ja, ek wil graag hemel toe gaan, as daar een hemel en een hel is, dan wil ek graag hemel toe gaan, nie naar die ander plek toe nie. Nou is die vraag, wat moet ek doen om seker te wees dat ek wel hemel toe gaan? As ek my laaste asem hier op aarde uitblaas, wat moet ek doen om seker te wees dat ek dan reguit hemel toe gaan? Dis die vraag waar ons vandag gesels. Bly ingeskakel. Ja, dalk glo jy nie, dalk is jy bietjie onseker, dalk weet jy nie of daar 'n hemel of 'n hel is nie, maar sê nou maar, daar is 'n hemel en daar is 'n hel. Waarin wil jy graag gaan? Wie van julle, jy hoef nie jou hand op te steek nie, maar wie van julle wil graag hemel toe gaan? Wil jy graag hemel toe gaan? Ek is so bly jy wil. Nou wil ek uitkom met die vraag, wat jy moet doen om seker te wees dat jy wel sal hemel toe gaan. Ek het in my lewe al baie evangelisasiekursusse gedoen. Nou, vir die van julle wat nie weet wat die evangelisasiekursus is nie, dis basis, jy gaan uit en jy gaan deel die evangelie met mense en ja, die blye geboodskap, die goeie nuus gaan draai jy uit. Nou, al die evangelisasiekursusse begin gewoonlik met 'n vraag wat jy die mense vra. En die vraag kan so 'n bietjie verskil, maar dit kom min of meer op die volgende neer. Jy vra vir die mense, as jy vandag te sterwe sou kom, as jy vandag doodgaan, is jy doodseker? Jy gaan nie hemel toe. Ok, miskien moet ons nie die woord doodseker gebruik nie. Kom ons sê dit. As jy vandag doodgaan, is jy seker jy gaan hemel toe. En weet julle wat? In al die kere wat ek al hierdie vraag vir mense gevra het, en baie keer was dit Christene en baie keer was dit nie Christene, nie mense wat geglo het, nie mense wat glad nie geglo het nie. Almal van hulle, amper deur die bank het gesê, ja, ja, ek dink ek sal hemel toe gaan. Die meerderheid het gesê, ek dink ek sal hemel toe gaan. Nou goed, ek dink is dalk nie so seker nie, nee, maar kom ons dit daar gelaat. En dan vraag jy vir hulle die opvolgvraag. As jy voor die hemelpoorte kom en God vraag vir jou, hoekom moet ek jou in die hemel toelaat? Wat gaan jou antwoord wees? En die meerderheid mense dan gesê, want ek is nie 'n slegte mens nie. Ek het wel 'n paar foutjies in my lewe gemaak, ek het sonde in my lewe, ja, maar wie het nie, ek meen, maar ek probeer daarom 'n goeie lewe lei. Jy sien, ek probeer 'n goeie lewe lei. Dis die meeste mense se antwoord. Maar, gaan dit my in die hemel bring? Die antwoord, sê die Bybel, is definitief nee. Nee, want ek en jy kan nie op grond van 'n goeie lewe in die hemel kom nie. Kom ek verduidelik het so. Jy het al gehoor van die 10 gebooie, nê? Ja, 10 gebooie. En as jy al ooit iets of iemand belangriker in jou lewe gemaak het as God, dan het jy die eerste gebod oortree. As jy al ooit die Here se naam eintlik gebruik het, of as jy al ooit 'n vloekwoord geuiter het, dan het jy die tweede gebod oortree. En so kan ek aangaan. As jy al ooit gevloek het, het jy die 10 gebooie oortree. As jy al ooit iets leliks van iemand anders gesê het, het jy die 10 gebooie oortree. As jy al ooit na 'n vrou gekyk het en haar begeer het, of na 'n man gekyk het en hom begeer het, dan het jy die gebod oortree. Die 10 gebooie wat die Here gegee het as riglyn van hoe 'n mens moet lewe, dan het jy dit oortree. As jy al ooit iets leliks van jou pa of jou ma gedink of gesê het, het jy die gebod oortree. Ek wil jou nie aankla nie, maar as jy al ooit in jou lewe iets gesteel het, en nou sê, maar ek het nog nooit iets gesteel nie, maar dalk jy al afgekyk of huiswerk afgeskryf, of dalk iets van die internet afgelaai om te kyk, dan het jy die gebod oortree. As jy al ooit moord gepleeg het, nou sê jy, ah, daar is ek onskuldig, ek het nog nooit moord gepleeg nie, dan sê Jesus, elke een wat in sy hart iemand anders verwens het, het al eindelijk moord gepleeg in sy hart. Sjoe, dan staan 'n mens skuldig. En dit is hoekom Paulus in Romeine 3 vir ons skryf, hy sê, almal het gesondig, Romeine 3 vers 23, almal het gesondig en is ver van God af. Almal het gesondig en is ver van God af. Daar is niemand van ons op hierdie aarde, wat ons self kan verontskuldig en sê, nee, maar ek is alright, ou, ek is nie so sleg soos ander nie. Jy sien, dis die fout wat ons maak. Ons
vergelyk onsself met ander mense, met die slegte ouens, die ouens wat in die tronk sit, die ouens wat moord gepleeg het, fisies iemand doodgemaak het, of wat roof of huisbraak of soeke goeders, en dan sê ons, okay, hulle sal sekerlik hel toe gaan, want is regverdig, maar nie ek nie. Ek bedoel, God is ons daarom een God van liefde, en ek is daarom een alright ou, ek probeer my bes, ek probeer my bes. Jy sien, dis die punt wat Paulus maak in Romeine 3, ons beste is nie goed genoeg nie. Nie jou beste pogings gaan jou in die hemel kry nie. My seentjie Daniel, hy is nou 3 jaar oud, en sy susters is jongste seun, hy is nou 1.5 jaar oud, so hulle verskil net 1.5 jaar, en hulle kan vreeslik lekker saam speel. Maar as Samuel, dit is nou die jongste een se naam, as hy nie hier is nie, en Daniel het iets verkeerd gedoen, en ons konfronteer hom daaroor, ek en sy ma, en ons sê vir hom, wie dit gedoen? Dan is hy vinnig om te sê, Samuel het, hy pak so vinnig die skuld op Samuel. Ons het dit vir hom geleer nie, niemand het dit vir hom geleer nie, maar hy, so klein as wat hy is, 3 jaar oud, weet om een leuen te vertel. Want is in sy natuur, ons as mense sê die Bybel, is in sonde ontvang en gebore. Dit is deel van ons natuur om verkeerd te doen, om te jok en sonde te doen, of ons nou klein is en of ons groot is. En daarom sê Paulus, allemaal het gesondig en is ver van God af. Maar dit is nie al wat Paulus sê nie. Want Paulus sê ook net daarna, maar ons word sonder dat ons dit verdien op grond van Godse genade vrygespreek, deur Jesus Christus. Om het God gegee as 'n offer, om deur sy bloed versoening te bewerk vir elkeen wat glo. Miskien verstaan jy nog nie hierdie ding mooi nie, maar kom ek verduidelik het op 'n ander manier. Sê nou ek het 'n skaal, ne? Ons noem hierdie skaal ons lewensskaal. En aan die een kant is die hel, en aan die ander kant is die hemel. Maar ons wil graag hemel toe gaan. So wat moet ons doen om hemel toe te gaan? Ons dink gewoonlik, of baie mense dink, as ons net goeie goed doen, of meer goeie goed doen as slegte goed, dan sal ons hemel toe gaan. Kom ons kyk wat gebeur met hierdie lewensskaal. Sê nou ons doen iets verkeerd. Ons is jaloers. Ons begeer. Waar gaan ons hom hang? Ons hang hom hierso. Kom ons kyk wat gebeur. Ja, hy swaai dadelik oor na die hel toe. Maar ons doen nou weer iets goeds. Hierdie is 'n lekker grootte, geduld. Ons is geduldig met ons eggenoot, ons is geduldig met ons kinders. Ons hang hom aan die hemelse kant, nê. Wat gebeur? Nee. Hy swaai nog nie oor na die hemel toe nie. Maar kom ons doen nou nog iets. O, jene, ons haat iemand. Iemand kom ons te na, ons is baie kwaad vir hulle, ons haat hulle. Waar hang ons hom? Ons hang hom hierso. Daar is hy. Nou doen ons nog iets goeds. Selfbeheers. Ons pas selfbeheersing aan die dag. Ons hang hom hier. Kom ons kyk wat gebeur. Wel, niks gebeur nie. Die skaal bly aan die helse kant. Hy hel steeds oor hel toe. Wat nie die ding is wat ons wil hê nie. Maar nou doen ons nog iets verkeerd. Ons is kwaad, ons raak woedend vir iemand. Wat die kant kom hy? Hy kom hierdie kant. Jy kan sien nie, die skaal gaan nêrens heen nie. Maar wag, ons is nog nie klaar nie. Ons het daarom nog baie vriendelikheid. Ons is vriendelik met iemand. En ons doen dit, maar niks gebeur, en die skaal bly oor hel toe. Nou kom ons by onsedelikheid. Lelike ene, kom ons hang hom hier so, ons lig net die skaal op, laat hy mooi balanceer, en dan kyk ons waar hy gaan. Nee, hy gaan direk na die verkeerde kant toe. Maar ons is nog nie klaar nie, nederigheid. Nederigheid is 'n goeie karaktereienskap, as ons nederig is, dit is een van die vrugte van die gees. Waar moet hy kom? Hy kan hier kom. Nou weet ek, julle sê vir my, okay, maar hierdie hang verder uit mekaar, hierdie hang te naby, ek moet hierdie nederigheid dalk daai kant hang. Maar sien, dit help nie. Want die skaal is nog steeds aan die helse kant. Eweveel goeie en slegte dade, maar nou sê die meeste mense, okay, ek moet net meer goeie as slegte dade doen. As ek net ten minste 'n goeie daad meer as die slegte doen, dan moet ek hemel toe gaan. Kom ons kyk wat gebeur. Ons hang goedhartigheid aan hierdie kant. Goedhartigheid? Nee. Die skaal bly aan die helse kant. Want die gewig bly hierdie kant swaarder. So wat moet ek doen? Jy sien,
Maak nie saak hoeveel goeie goed jy doen nie. As jy verkeerde goed in jou lewe het, as jy sonde gedoen het en die Bybel sê ons is allemaal sondaars, dan gaan jou lewensskaal altyd oor hel, hel toe, om het nou so te stel. So wat is die geheim? Hoe kan ons seker maak ons lewensskaal swaai oor hemel toe? Daar is net een manier, kom ek wys vir julle. Die kruis van Jesus Christus. Jy sien, Jesus het al ons sonde, al ons verkeerde goed op hom geneem, sodat ons hemel toe kan gaan. So hy is die enigste manier wat ons skaal oor geswaai kan word, en ons swaai hom oor na die hemel toe. Want as ons in Jesus Christus glo, sê die Bybel, dan alleen sal ons gered word. Kom ek gebruik weer 'n ander voorbeeld. Sê nou, jy wil koek bak, en die resep vra vir 6 eiers. Jy sit jou meel alles in, en al die lekker dingetjies, knippie sout, en jy breek die eerste eier in, prachtig mooi, tweede eier, derde eier, vierde eier, niks is fout nie, vijfde eier, geen fout nie, die zesde, die laaste eier wat jy inbreek, o, gats, hy is vrot. Wat gaan jy maak? Ach wat, dis net een eier, as daarom vijf wat nie te sleg is, kom ons meng alles mooi in die beslag in, en dan vat ons maar die deeg en ons steek die pan in die oond, en ons gaan die koek eet. Nee, ons gaan dit nie doen nie, want het is vrot, dit stink. Hierdie een vrot eier maak die hele beslag, al die ander vrot en stink. Jy sien, so kan, sê die Bybel, kan jy oortreder van een ding wees, en as jy oortreder van die wet. En God is een regverdige God, en hy moet die oortreder straf. En wat is die straf? Die hel. Maar, sê Paulus, in vers 24 van Romeine 3, hy sê, nadat hy gesê het, allemaal het gesondig en is ver van God af in vers 23, of soos het nou in die vertaling wat ek hier het sê, allemaal het gesondig en het nie deel in die heerlijkheid van God nie, dan sê hy in vers 24, maar hulle word sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek vanwe die verlossing deur Christus Jesus. Hom het God gegee as 'n offer wat deur sy bloed versoening bewerk vir die wat glo. Ek gaan het weer lees, want iemand het vir my gesê, ek gaan heeltemal te vinnig deur die Bybel gedeeltes, hulle is toch hier so by die begin van die versie, dan is ek al klaar, kom ek gaan het weer vir jou lees. Paulus sê, maar hulle word, sonder dat hulle dit verdien, op grond van sy genade vrygespreek, vanweë die verlossing deur Jesus Christus. Hom het God gegee, as 'n offer, om deur sy bloed, versoening te bewerk vir elkeen wat glo. Twee goeders is hier belangrik. Die eerste een is genade. God kom gee die vryspraak as 'n geskenk aan jou, genade. Jy kan niks doen om dit te verdien nie. Jy het niks om oor te roem en te sê, wow, ek is so goed, God moet dit vir my gee nie. Nee, God uit liefde vir jou en vir my het gekom, Jesus het mens geword en het vir ons daar die geskenk van die hemel, die ewige lewe, kom gee uit genade. Al wat ons moet doen, is dit om dit te ontvang. Dis al. Ons kan niks meer doen nie. Ons kan nie God beïndruk met ons goeie dade nie, want ons beste dade maak nie van ons nie meer 'n sondaar nie. Net Jesus Christus kan deur sy bloed wat ons sonde afwas, ons vry maak. Ja, die tweede ding wat hier in Romeine 3 ter sprake is, is God sê, hy het sy seun Jesus Christus gegee as 'n offer. Die offer moet versoening bring, sodat die wat skuldig is, nie die skuld hoef te dra nie, want die offer dra die skuld in die plek van die skuldiges. Jesus Christus, die onskuldige, het gesterf in my plek en ook in jou plek, want God het jou so oneindig lief. In Johannes 3 lees ons dat Nikodemus, 'n wetgeleerde, skrifgeleerde, na Jesus toe kom met 'n vraag op die hart. Dit is 'n belangrike vraag. Dis die vraag waar ons vandag gesels. Wat moet ek doen om 'n ewige lewe te kry? Wat moet ek doen om seker te wees ek gaan hemel toe? En Nikodemus kom na Jesus toe en nog voordat Nikodemus die vraag mooi kan vra, hy probeer eers Jesus so 'n bietjie batter op, né? Hy smeer eers so 'n bietjie heuning om Jesus se mond. Hy sê: "Here, ons weet u is 'n profeet, want niemand sal hierdie goed kan doen wat u doen as God dit vir hom gegee het nie." En dan sê kyk Jesus hom aan en sê Jesus vir hom: "Weet jy wat? Niemand kan in die koninkryk van God ingaan as hy nie weer gebore word nie." En Nikodemus verstaan het nie. Hy sê vir die Here, maar hoe so iets moontlik? Ek bedoel, hoe kan ek weer
'n baba word en in my ma se baarmoeder ingaan en weer gebore word. Dis toch fysisk onmoontlik. En dan sê Jesus vir hom, jy verstaan nie mooi nie. 'N mens word uit water gebore, dis die natuurlike geboorte, maar jy moet ook geestelik gebore word. Want wat uit die vlees is, is vlees, maar wat uit die gees is, is gees. En as jy in die koninkryk van God wil ingaan, as jy die hemel wil ingaan, dan moet jy geestelik gebore word. En dan verstaan Nikodemus nog nie. Hy weet nie waar van Jesus praat nie, al is hy skrifgeleerde. En dan verduidelik Jesus dit vir hom aan die hand van 'n story wat hy ken uit die Ou Testament. Hy herinner hom, hy sê vir hom, Nikodemus, onthou jy vir Moses? Ja, nee, Nikodemus ken vir Moses baie goed. Moses wat die wet vir ons gegee het. En die Here sê vir hom, onthou jy toe Moses die Israeliete uit Egipte gelei het na die beloofde land toe? Op pad het die Israeliete ondankbaar gewees en hulle het sonde gedoen en die Here het hulle gestraf. Daar het 'n pestsiekte onder hulle losgebreek en hulle duisende dood gegaan. En toe het Moses na die Here toe gegaan en gesê, asseblief Here, red ons, so kan dit nie aangaan nie. En toe die Here vir hom gesê, Moses, vat 'n paal, vat 'n houtpaal en dan sit jy 'n slang, 'n beeld van 'n slang op die paal. En dan plant jy die paal en laat almal wat siek is, daar in die woestyn, laat hulle na die paal toe gaan en laat hulle opkyk na die slang op die paal. En as hulle opkyk, dan sal hulle gesond word. Moses het dit gedoen, ons lees daarvan in Exodus. En die mense het gesond geword. Net so sê Jesus van Nikodemus. So moet die seun van die mens, ek, Jesus Christus, verhoog word op 'n houtkruis. Want daar gaan ek sterf, sodat elke een wat opkyk na my toe, elke een wat die geskenk, die offer wat ek vir hom gratis gee, aanvaar, elke een van hulle sal gered word, sal die ewige lewe kry, sal hemel toe gaan. So, wat moet ek doen om seker te wees ek gaan hemel toe? Moenie op jou eie vermoë staat maak nie. Dit gaan nie jou in die hemel kry nie. Maak op een persoon staat. Sy naam is Jesus Christus. Die Bybel leer ons, hy is die weg, die waarheid en die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie, het Jesus gesê. Gaan na Jesus toe. Aanvaar wat hy vir jou gedoen het. Gee jou lewe vir hom, want hy het sy lewe vir jou gegee. Dan alleen kan jy seker wees, jy gaan hemel toe. So as jy nog nie seker is nie, en jy tog nooit, of dalk, het jy al maar jy is nie seker of jy dit reg gedoen het nie. As jy jou lewe vandag vir die Here wil gee, en God se geskenk van genade wil aanvaar, dit wat Jesus vir jou in die kruis gedoen het, bid hierdie volgende gebed saam met my. Here, ek wil U kom loof en prys, omdat U Uself as 'n offer aan die kruis gegee het vir my, dat U vir my sondes gesterf het. Baie, baie dankie daarvoor. Dankie dat U my so lief het. Ek kom nou, ek bely my sonde voor U, al na die verkeerde dinge. Ek bely ook dat ek baie keer probeer het om 'n goeie lewe te lei, sodat ek aan die hemel toe gaan. Here, maar ek weet vandag, ek kan dit nie doen nie. En ek kom en ek gee my lewe vir U en ek vra, neem my sonde weg en kom Heilige Gees, kom woon in my hart. Ek behoort aan U. Ek is U kind. Baie dankie dat U dit nou kom doen het en dat ek weet, ek sal die ewigheid saam met U in die hemel deurbring. Ek loof U daarvoor in Jesus naam. Amen. Ek wil jou groet met die goeie nuus. Jy kan seker wees dat jy eendag hemel toe gaan as jy jou vertroue, jou geloof stel in Jesus Christus, die een wat homself geoffer het om in jou plek vir jou sondes te sterf. As jy nog nie gesubscribe het nie, maak gerus so, druk daai rooi knop hier onderkant, subscribe tot die kanaal, gee hom gerus 'n thumbs up. Ja, share dit gerus as jy die boodskap geniet of as jy dink daar's iemand wat kan baat vind hierby. Baie dankie, mooi bly, totsiens.